Maar jy het gesê oor selfone. Ja, wie Davie, nou kom ek nou ek hierdie splinter nuwe, spik splinter soos jy nou sê. Ja. Spik splinter pragtige ou grappie uitgedink of 'n storie uitgedink. Nou vertel ek hom vanaand by geleentheid, jy weet waar die Suid-Afrikaanse bankwese by mekaar kom. Nou ek beloof jou môre kry ek daai selfe grappie op my selfoon. Uit 5 verskillende windrigtings uit. Dan is dit verby. Jy kan nie volgende week dit weer vertel en dan sê jy, "Ah, ken hy jou." Maar as 'n ou sing, as Steve Hofmeyr sing, dan sê hulle, "Sing weer vir ons pampoen." Jy weet, niemand sê, jy weet, hulle, ek verstaan dit nie, maar jy weet dit, jy met die grappies vertel vir die ouens getrek is en onthou hulle nie lekker nie. Nee, ek het al baie by plekke gekom, maar sê ek wil hoorie so, hoe laat het ek hierdie joke vertel, dan kan ek hom nou maar weer vertel. Kan jy agterkom as hy ou getrek is? Kan jy hoor hoe dit is? Nee, kyk, party van hulle raak mos staaks, hulle, dis mos daai 3 tree vorentoe, 5 tree terug, jy weet, kom my so. En dan begin hulle naderhand praat so wheat eater. Ja, hoor, praat so. Hoe praat die wheat eater? Hoorie so, hoorie so, David, jy weet. Hy praat nie, hy klink nie so wheat eater. Ja, dan sê ou vir my sê eers julle moet hierdie ou kry. Wie hierdie ou is, hy's briljant man. Wie julle moet hom kry op Makalas of so 'n program, jy weet. Hierdie ou is skreeu snaaks. Ek sê hoorie so wie van julle twee was dronk of was julle al twee dronk? Want dis nie noodwendig nou meer snaaks. Maar toe hulle twee dronk was, was dit moeë snaaks. Maar dit help tog, dit is tog so dat laat jy 'n bietjie, jy weet, as 'n ou so 'n bietjie kuier en so en dan, ja, nee, dan help dit se effens. Ja, dis wat dronk verdriet ook vanaand kom. Ja, wel, ja. Okay, dis so 'n bietjie later.